Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se saamwees. Een van die spesiale gedeeltes vir my so uit die Nuwe Testament is natuurlik die brief aan die Filippense. In die besonder 'n gedeelte wat baie bekend is, as jy dit vanoggend hoor, gaan jy sê maar jy ken dit heel goed. Filippense 2 vers 7 wat sê hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. Hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. Dit is kosbaar om te weet dat 'n verhouding is vir God so belangrik. So belangrik dat Jesus bereid was om 'n klomp dinge prys te gee en homself te verneder sodat hy aan die mense gelyk kan word, dat hy hier onder ons kom woon en vir ons kon voorberei en dat ons kan deel hê aan soveel. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie. Dankie dat U bereid was om Uself te verneder, om die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan die mens gelyk te word. Here Jesus, dankie vir dit wat U vir ons aan die kruis kom doen het, dat U vir ons kom sterf het as die offer, die eise wat betaal moes word, dat dit betaal is. Maar meer as dit, Here, dankie dat U vir ons die dood oorwin het en dat ons daaruit mag leef. Dankie vir dit wat U opgeoffer het, omdat 'n verhouding met U en die versoening tussen ons en God vir U belangrik is. Dankie vir U liefde en U genade en U opoffering. Amen. Mag jy 'n mooi en 'n geseënde dag hê en mag jy opnuut waardeer wat Christus ook vir jou gedoen het. Mooi bly.